Ek dink die entoesiasme in kamp is baie hoog. Ek dink die resultaat wat ons gekry het in Tanzania het ook bygedra tot dit. Jy weet 3-0 weg van die huis af en ons moet terugkom Suid-Afrika om die job klaar te maak en ons sal professioneel bly. En natuurlik, soos ons altyd sê, as ons nie doele inlaat, ons gaan altyd kansen maak. Dan moet ons seker maak dat ons die kansen vat. Want die eerste doel in hierdie wedstrijd gaan baie belangrik wees en die eerste doel moet ons wees wat gaan skop. Maar ek wil ook vra vir die thuiskare om stadion toe te kom en die span aan te moedig. Want alles wat ons doen, doen ons vir die fans, weet. Maar die enthousiasme, die moraal, alles is hoog in die kamp, jy weet. Na so'n goeie vertoning, ek dink het gehelp dat ons eerste weggespeel het. En jy weet, die tyd tussen huis toe kom en die wedstrijd speel is baie kort. Maar ek dink die resultaat wat ons gekry het in Tanzania, het die moraal baie hoog gelig.